Die vraag handel oor waarom is dit dat 'n toename in owerheidsbesteding tot 'n afname in investeringsbesteding in die ISAD model lei. Om nou die vraag te antwoord, moet julle dan kyk wat gebeur met investeringsbesteding as ons van punt 1 na punt 2, wat die korttermyn ewewigspunt is, na punt 3 wat weer ons medium tot langtermyn ewewigspunt gebeur. So konsentreer op hoe investeringsbesteding verander. Nou om te begin kan ons begin om te sê dat 'n toename in owerheidsbesteding lei tot 'n toename in totale vraag wat die vlak van produksie verhoog. Dis nou wat gebeur as ons van punt 1 na punt 2 beweeg. Soos wat produksie toeneem, neem die vraag na geld op die finansiële mark toe en ons het 'n stygings in die rentekoers. Nou beweeg ons na kyk wat gebeur met investering. En ons weet as investering in die rentekoers toeneem, dan neem investeringsbesteding af. Maar verder weet ons ook na mate inkome toeneem, dan neem investeringsbesteding toe. So ons is onseker oor wat is die resultaat ten opsigte van investeringsbesteding. Nou by punt 2, wat die korttermyn ewewig is, weet ons nou ook dat die verwagte prysbeul is kleiner as die werklike prysbeul, wat P2 is. Die rede hoekom die prysbeul gestyg het, is omdat lone, nominale lone toegeneem het. Wat dan gebeur op die arbeidsmark, is dat werkers beding vir 'n hoër nominale loon, wat dan oorspoel in 'n hoër prysbeul. Nou, as prysbeule in die ekonomie toeneem, en dit is die kern van waarom investeringsbesteding gaan afneem, neem jou reële geldvoorraad af, maar dan weer tot 'n toename in die rentekoers lei. Nou, 'n toename in die rentekoers lei dan tot 'n afname in investeringsbesteding. Ons is nou besig om na punt 3 te beweeg. Nou maat ons na punt 3 beweeg, daal die vlak van produksie, en ons het dan 'n verdere daling in investeringsbesteding. So is baie duidelik dat naarmate ons van punt 2 na punt 3 beweeg, is daar besig om 'n daling in investeringsbesteding plaas te vind. Nou hierdie verskynsel waar owerheidsbesteding investeringsbesteding verminder word genoem die verdringingseffek. En as jy teruggaan na die eenheid oor die goederemark en fiskale beleid, was dit een van die beperkings van fiskale beleid om die vlak van produksie te verhoog, was die verdringingsverskynsel.